Lekker replay kan. Daar's hy. So welkom almal, welkom vanaand aan die Legacy Builder program Afrikaanse webinar. Ons het een week 'n Afrikaanse webinar en een week het ons 'n Engelse webinar en almal is welkom. Julle is welkom om enige iemand te nooi na hierdie na ons webinars toe, want vanaand gaan oor jou. Vanaand gaan ons vir jou presies wys hoe jy waaroor die Legacy Builder program gaan. As iemand jou genooi het en jy het altyd toe gewonder waaroor praat almal nou hier in Suid-Afrika van hierdie besigheid waar almal so lekker geld maak. So vanaand gaan ons vir julle al julle vrae beantwoord. En asseblief, laat weet vir ons in die comments van waar af is julle. Ek is van die Kaap af en laat ek net gou van my screen share dat ek julle kan wys wat gaan hierso aan. Dat sê julle kan my screen sien, né? Amper, ja. That's it. Okay. Fabulous. So ja, welkom julle, welkom na die Legacy Builder program. Soos ek sê, elke week, een week doen ons Afrikaans en een week doen ons Engels en julle is welkom om vrae te vra. Mute julle self asseblief op die oomblik en aan die einde van die presentation dan is julle welkom om enige vrae te vra. En onthou asseblief, daar is geen slegte vrae of 'n stupid vraag nie, vraag nie, okay? Ek kan onthou toe ek met hierdie besigheid begin het, Jesus, ek het verskriklik baie vrae gehad en ek het nog steeds vandag baie vrae. So vra asseblief wat julle wil weet. Okay. As julle my nou nog nie ken nie, die van julle wat nie is hier, my naam is Alana Saik. Ek is 54 jaar oud. Ek is 'n single ma hier van Suid-Afrika in die Kaap en ek het in November 2023 die Legacy Builder program ontvang, gesien hier op sosiale media en kan ek vir jou sê, ek was baie nervous geweest. Ek het nie geweet of hierdie regtig 'n scam is of iets, wat ek is al baie gescam. Ek het al baie aanlyn besighede probeer, niks het vir my gewerk nie, maar toe sien ek hierdie besigheid en daar's twee Suid-Afrikaners wat ek gesien het op internet, op TikTok. So julle het seker maar omdat julle vanaand hier is, is iemand het julle genooi en julle het hulle dalk op sosiale media gesien. Want dis hoe ek hierdie besigheid gevind het. Ek was baie nervous geweest. Ek onthou, ek het een dag het ons teruggery van 'n naweek weg en ek was weer in een van daai, dit was 'n Sondag geweest en ek was so nervous geweest en so regtig gatvol geweest om vir die week wat voor lê. En ek het nou die ding heeltemal uitgekyk en ek was nog steeds nie baie seker geweest nie, maar ek het maar besluit, weet jy wat, as ek nie 'n kans vat nie, dan gaan ek nooit weet nie. En ek het toe ingeklim met hierdie besigheid as 'n complete beginner. Ek is 51 jaar oud toe gewees, niks geweet van die internet nie. Ek het nie groot geword met die internet nie. En ek sal vir jou sê, hierdie besigheid het my hele lewe verander. Ek het begin met hierdie journey in my lewe en ek was baie nervous geweest, want ek het nie geweet waaraan ek myself laat nie. Maar 20 maande later toe maak ek 'n miljoen en ek sê nie hierdie om te brag nie. Ek wil net vir jou sê, ek is regtig net 'n gewone ma wat net 'n uitkoms gesoek het. En ek is seker julle is vanaand hier wat julle soek dalk net 'n uitkoms. Julle soek dalk net daai tweede inkomste stroom. So ons gaan vanaand vir julle verduidelik presies waaroor hierdie gaan, okay? So die Legacy Builder program gaan daaroor om 'n nalatenskap te bou vir jou familie. Right? Want ek het ook tot die besef gekom, weet jy, ek kon nooit spaar vir my retirement nie. En daar was net nooit geld gewees om te spaar nie. En ek wil nie eendag as ek aftree, wil ek hê my kinders hoef na my te kyk nie. Ek wil hulle nie ook kyk nie. En ek het vir iets gesoek waar ek actually net 'n ekstra bietjie geld kon maak, maar nou het hierdie besigheid my tot die next level gevat. Okay, nou vir wie is hierdie geleentheid? Ek weet baie mense vra vir my, "Alana, kan ek dit doen? Is ek nie te jonk nie, is ek nie te oud nie?" So hierdie geleentheid is vir enige iemand, right? Want dit is vir besige families. Ons weet daar's baie besige families daar buite wat 'n ekstra inkomste stroom soek. Hulle wil bietjie meer tyd terug hê in hulle lewe. Hulle wil bietjie meer tyd spandeer saam met hulle kinders, maar daar is net nie genoeg fondse nie. Almal, ma en pa moet werk en daar's mense wat gereed is vir aftree, maar hulle kom agter, soos ek, daar was nooit genoeg geld om te spaar nie. En dan is daar besige professionele mense wat nog steeds hulle 9 to 5 werk en ons het iemand vanaand wat ons bietjie gaan met ons gaan praat, nog 'n mamma wat nog steeds wel 9 to 5 is, maar sy het ook gesê, weet jy wat, dis nie genoeg nie. Sy wil daai ekstra goedjies doen en sy het met hierdie geleentheid begin en. Daar's baie mense daar buite wat met hierdie Legacy Builder program begin het, wat in Suid-Afrika is, wat dit as 'n tweede inkomste stroom begin het. Ek het hierdie as 'n side hustle begin. En binne 5 maande kon ek met gemak kon ek begin om hierdie voltyds te doen, okay? So dis vir enige iemand wat reg is om hulle bestaande besigheid te groei en 'n ekstra inkomste te genereer. So dis vir enige iemand. So my vraag aan jou vanaand is, as jy nou vir my kan sê, wat dink jy moet jy doen om bietjie meer geld te maak elke maand? Jy weet, daar's baie mense wat sê, "O, oh, ek gaan vir my tweede werk moet kry." Dis wat ek gedink het. Ek gedink ek gaan vir my tweede werk moet kry, maar die probleem was, ek het nie genoeg energie gehad nie en ek het nie genoeg tyd gehad nie. Kyk, en ek weet nie of wat julle antwoord daarop is nie, maar mense dink hulle moet meer ure werk. Mense dink hulle moet oral wees op sosiale media. Hulle dink hulle moet 'n following hê. Hulle moet dink hulle moet alles op hulle eie uitwerk of hulle dink hulle moet 'n tweede werk kry. Ja, die meeste mense dink dis wat moet gebeur om bietjie meer geld te maak elke maand, okay? Maar wat as ek vandag vir jou sê, jy hoef dit nie meer te doen nie? Wat as jy 'n stelsel, jy het net 'n stelsel nodig wat beter gaan werk vir jou. Maar voor ons daar gaan praat, gaan ek net 'n paar statistieke met julle deel hier in Suid-Afrika. Wel, ek gou nou aan die verkeerde dingetjie klik, daar's hy. Daar's hy. So hierso is volgens die, ek wil sommer heel onder begin. Tussen 2023 en 2024 het 74 000 mense hulle werke verloor. Nou, dit is verskriklik baie mense. Maar weet jy, dit het so gestyg, nê, nee, dat in die eerste 3 maande van 2025 het 291 000 mense hulle werke verloor. Dis 32.9% van Suid-Afrikaners is letterlik werkloos. Dit is hoe scary die statistieke daar buite is, okay? Daar's baie mense wat vandag by 'n werk instap en vanmiddag stap hulle uit en hulle het nie meer werk nie. Want daar's soveel retrenchments wat aangaan. Okay, daar is nie meer waarborg in die lewe nie. Okay, so ja, die werkloosheidssyfer is verskriklik hoog in Suid-Afrika. En nie net in Suid-Afrika nie, ons weet dis sommer wêreldwyd. Maar wat het 'n familie nodig? Wat het 'n familie nodig om as hulle finansies het? Okay, 'n familie het finansies nodig, want anders gaan die volgende gebeur, okay? Hulle gaan 'n beperkte toegang tot geleenthede hê. Ek ken dit so goed. Ek bedoel, daar's kinders wat soveel talente het, maar ouers, daar is nie geld om vir kinders se sport te betaal nie. Kinders gaan op hierdie outings vir sport, maar party kinders wat baie talent het, kan nie gaan nie, want hulle ouers kan dit net nie bekostig nie. So as daar nie finansies is nie, is daar verskriklike emosionele spanning ook in huishoudings. Ons ken dit, nê, ma en pa sit vas, want ons weet hoe dit is. As daar nie geld is nie, dan is dit moeilik en die 'n mens se emosies is hoog. So daar's baie baie spanning in huishoudings, okay? En daar's 'n gebrek aan ouerlike teenwoordigheid, wat ma en pa moet werk. Ek weet, ek's 'n single ma gewees. Ek moes konstant gewerk het, okay? Ma en pa werk, die kinders is by aftercare. As hulle by die huis kom, is ma en pa moeg. Hulle wil net 'n bietjie rus. Die kinders se huiswerk moet gedoen word. Dit is net almal werk soos robotte. Ek het vandag weer met iemand gepraat hierso, een van my neighbors. Sy sê sy voel soos 'n robot. Dis al wat sy doen. Sy werk, sy eet en sy slaap. Dis al wat sy doen. Okay? En dit is wat die meeste mense doen vandag. En dan die kinders se selfbeeld gaan heeltemal onder, want kinders begin glo dat armoede hulle toekoms sal bepaal. Kinders begin glo, bless my ma en my pa, ek onthou hulle het altyd vir gesê, "Alana, ons het geld nie. Nee, ons kan nie hierdie bekostig nie. Daar's nie geld vir dit nie, daar's nie geld vir dat nie." Dat dit so naderhand so in my kop geïmprint was, dat ek het oorgedra aan my kinders aan. Dat ek gelukkig vandat ek met hierdie begin het, het ek mindset training gekry en nou weet ek, jy sê nie eers daai goed vir jouself nie, nê? Want wat jy praat oor jouself, maar dit is ongelukkig hoe dit is en ons kom dit nie eens meer agter nie. Ek kry myself nou nog partykeer wat ek sê, "O wag," ek het my dogter al vir gesê, "Maar hou op dit sê." Jy weet, want dit is so in my geprint, right? So ja, die meeste mense werk 8 tot 10 ure per dag. vir 'n salaris tussen 15 000 en R20 000. Dit is wat generally in Suid-Afrika is. So mense is overworked en hulle is underpaid. Ek ken dit net so goed. En die lewenskoste hou net aan styg. Ons weet die petrolprys gaan oop. Dis crazy. Ek weet nie hoe mense gaan survive met dit nie. En families sukkel finansiëel. Dit is nou maar net hoe dit is. Right? Maar wat as jy in dollars kan verdien? Het jy al ooit gedink daaraan dat jy in dollars kan verdien? Ek onthou ek het altyd geweet ek gaan in dollars verdien. Ek het net nie geweet hoe nie. Dis hoekom ek al hierdie goed probeer het aanlyn. Okay? So want okay, hier is nou die dag wat ek vandag, ek dink is hy, die dollar is omtrent so R16 en hier by die 70 sent vir $1. Okay? Maar dis gewoonlik tussen 15 en R16. Ek weet toe ek begin het terug in 2023 was dit tussen 18 en R19 vir $1. So as jy vandag $1 verdien, dan maak jy R16.48. En wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap leer hoe om te verdien? $100 is die minste wat jy kan verdien per kliënt. $300 is omtrent amper R5000. $600 is omtrent R10 000. 900 is 15 000 en $1400 is hier, ek dink, net so oor R22 000. En dis uit een enkele transaksie. Jy het geen ervaring nodig nie. Jy het jou eie besigheid en jy is die CEO van jou besigheid. Dis wat ek wou gehad het. Ek wou nog altyd vir myself gewerk het. Dit was my droom gewees. OK? En wat as dit 'n plan is wat werk? Wat oor 59 300 lede reg oor die wêreld het dit alreeds getoets en ons het meer as 8000 Suid-Afrikaners wat hierdie doen. Wat jy kry die plan en jy volg dit stap vir stap. Elke dag, wat ek beloof jou, dit werk. Ek het begin as 'n complete beginner en die meeste van ons het. Ek het nie eens geweet wat digitale bemarking is nie. Ek moes dit gaan Google het. En toe dink ek nog steeds ek gaan dit nie kan doen nie, want ek het nog nooit, nog steeds nie dit eintlik verstaan nie. Maar ek het gesien, o, wag, hierdie ander Suid-Afrikaners maak geld. Maar as hulle dit kan doen, hoekom kan ek nie? So wat as jy van enige plek af kan werk? Al wat jy nodig het, is jou selfoon, Wi-Fi of jou laptop. Jy het nie eers jou laptop eintlik nodig nie. Jy het net jou selfoon nodig en Wi-Fi of data. Nou ek is 'n Gen Xer, ek hou van my laptop, maar ek sê vir jou, die jonger mense is vandag so slim met hulle selfone. Jy werk waar jy wil. Kan jy dit imagine? Jy werk net waar jy wil. Want jy vat jou foon saam met jou. Okay? Jy is in beheer van jou finansies. Jy werk 2 ure 'n dag. Ja, dis reg 2 ure. Toe ek dit hoor, toe dink ek, ag nee wat, come on. Hierdie vrou, ek dink jok nou vir my. Waar in jou lewe gaan jy 2 ure 'n dag werk? En jy kan soveel geld maak. Maar jy gaan leer hoe om income earning activities te doen in daai 2 ure, terwyl jy bou aan jou familie. Hoe sal dit vir jou werk? Want as jy 'n $100 verkoop, as jy $100 maak vandag, is dit R1648 in een dag. Met die $300 is dit R4998 in een dag met een transaksie. Met die $600 is dit R9888 in een dag. $900 is R14 832 in een dag. En die $1400 met daai R16.48 is dit R23 072 in een dag. Daar klink ek nou amper soos ou Mbeki wat staan, daai president van ons. Okay. Want oor die 8000 mense in Suid-Afrika het alreeds hulle eie aanlyn besigheid opgestel. Want dit gee jou meer vryheid. Jy is jou eie baas. Imagine dit. Imagine jy is jou eie baas. Dis wat ek nog altyd wou gehad het. Jy het meer tyd saam met jou familie. Ons almal wil dit hê. Ek is so moeg gewees om tyd te verloor saam met my kinders. Jy het meer geld, want ons almal het 'n dollar inkomste, né? Ons verdien in dollars. Ons het 'n dollar price tag. Sit ons op die geld wat ons verdien. Jou kwaliteit lewe gaan beter raak, want jy het mos natuurlik meer tyd. Jy het meer finansies, jy het meer opsies met omdat jy in dollar verdien, okay? En daar's minder skuld. Daar's soveel mense wat al hulle skuld nog afbetaal het as gevolg van hierdie besigheid met 2 ure 'n dag. Dis crazy. Right? En dan bo-op die opleiding, die gewone opleiding wat jy kry, dit verander nou. Ons het dit altyd Maandag aande gehad. Van volgende week af gaan dit op Dinsdae aande wees. Elke Dinsdag aand 7 uur gee ons vir jou opleiding. Okay? Ekstra opleiding. Dis bo op die baie opleiding wat jy kry ook. En dan elke Woensdag aand doen ons een week Afrikaanse webinar en een week 'n Engelse webinar. Okay. So ons is 'n digitale familie en ons bou saam aan ons besigheid en jy kan saam met ons bou. En dit is een ding wat ek ook wel gehad het, want ek het al hierdie goed probeer. Niks het vir my gewerk nie en baie van dit het die mense net verdwyn. Daar's ek op my eie gelos. Ek het geweet wat ek met myself moet doen nie. Maar hierso is ons letterlik 'n familie. Jy behoort aan ons community en daar's 'n hele paar communities in Suid-Afrika alreeds waar jy kan behoort. So, kom ek wys dit vir julle. Ons volg 'n program wat werk. Hierdie is real-time results wat ons in ons communities het. Addenda sê sy het al sover, wat is vandag? Vandag is die 18de. Sy het vir Maart al sover R50 600 verdien. Sy sê: "Dankie Vader, dankie, dankie. Elke maand bietjie beter en 'n bietjie verder. Dis vandag die 18de Maart en ek staan op R50 600 sover. Ek deel nie om te brag nie, ek deel om te motiveer. Moenie opgee nie. Wat as jy een video weg is van jou deurbraak? Hou aan post, hou aan met jou training en hou aan glo." Okay. David, 'n man in Suid-Afrika, $1400 upgrade. Hy sê: "Ek sit gisteraand 6:15 voor die TV en ek het gedink ek het nou klaar gewerk en skielik lui my selfoon en 'n upgrade van 'n $100 na $1400 moet nou gedoen word. Hilda het haar geld reg. Sy is ook in haar 60 soos ek. In haar 60s. En ek werk van opgewondenheid tot na 10 uur. Die Vader is groot. Dankie, Renet, dat jy my elke dag ondersteun as ek tydig en ontydig jou kontak." Kan jy imagine dat jy in die aand omtrent, wat is dit, $1300 maak? Ons kyk hier. Hierso sê, waar is dit nou? Karina Johnson, $1800 in een dag. Sy sê: "Julle, ek het vanoggend 'n post gemaak oor 'n $900 sale en ek het in totaal sommer 3 $900 sales gehad vir die dag. Drie families wat se lewens kan verander deur hierdie amazing program. Daagliks so dankbaar om deel te wees van die journey en die transformasie te kan deel en so ook lewens te kan verander deur Vader se genade." En dan Fransjo sê môre die 17de, een maand in die besigheid, het hy nou gister gepost. Hy sê: "Gun my asseblief die geleentheid om die persone wie na my geluister het en oorgegaan het tot aksie hartlik geluk te wens met hierdie besluit. Met hulle besluit, die eerste een wie se 1400 pakket die naamlik R22 316 se geld die 17de in ons rekening is en vandag, een dag voor die maand eindig, $900. Dit is R15 111." Nou wag ek net om te hoor wanneer hulle gaan hier kom sê wat het hulle bereik. "Ons webblad werk perfek, dit alles in een maand. Wat 'n aangename gevoel van hier af vorentoe." Dit is wat hierdie program aan ons doen, aan ons lewens doen. Het jy ooit in jou lewe gedink, ek weet toe ek hierdie soort geld hoor van, toe dink ek nooit nie. Ek het gedag dit is onmoontlik. Dis te goed om waar te wees, maar hierso sien jy, dit is wat gebeur. OK? Hierso sê Anne-Marie, sy het haar eerste sale 9 dae na aansluiting gedoen. Sy sê: "My eerste sale, $600 binne 9 dae na aansluiting by die Legacy. En dit terwyl ek nog geen video's gepost het nie, maar net ons getuienis gedeel en vertel het." Sy sê: "Ek is skoon blank geskrik. Dankie Vader dat U my lewe sowel as my kliënt se lewe drasties kom verander het. By U, deur U, in U leer ons die kosbaarheid van vaste vertroue en geloof." En wat kan gebeur as ons op U gefokus bly en glo. U is die groot ek is. Ons voorsiener, haleluja. Amen, sê sy. So julle, dit is die results in ons community. En nou gaan ek vir julle voorstel aan nog 'n ongelooflike dame, Marushka. Sy het ook met hierdie program begin. Ek het so lekker met haar gechat gister. Weet jy, en ek het vir haar gevra, "Marushka, watse woord sal jy nou kan sê, sal jy sê beskryf wat die Legacy Builder aan jou gedoen het?" En sy het vir my die woord "bemagtig" gegee. So wat beteken "bemagtig"? Bemagtig beteken om iemand toe te rus met selfvertroue, vaardighede en geleenthede om iets te bereik. Dit beteken ook toegerus. Dit beteken iemand is voorberei en het die nodige kennis of hulpmiddels gekry. Dit is definitief wat die Legacy Builder aan haar gedoen het. Die program het haar toegerus. Dit beteken versterk. Beteken om iemand sterker te maak emosioneel, geestelik of professioneel. So dit het haar selfvertroue versterk. Ek het sy daaroor gepraat. Weet jy, die feit dat hierdie besigheid, ons het begin as vir geld. Ons weet ons almal wil begin met geld, maar jy kry soveel meer uit hierdie besigheid uit. En dan is daar nog 'n woord wat in bemagtiging beteken, is "ontwikkel". Dit beteken om iemand se potensiaal te help groei en verbeter. So die program het haar vaardighede ontwikkel. En dan is die laaste woord "geïnspireer", om iemand nuwe moed, idees of motivering te gee. En dis definitief wat die Legacy Builder vir my gedoen het. So beteken sy is geïnspireer om groter te dink. So Marushka, jy sê dis so lekker om jou hier te hê. Ek is so excited om jou hier te hê vanaand. Is jy ge-unmute daarso? Hallo daar, liefie. Is hallo Alana, goed, en met jou? Ag, baie baie goed. Ek wil net gou-gou my skerm op haar share dat ons vir jou kan sien daarso. Jy kan sien. Daar's hy. Hoe lyk daai? Does it look right, Laken? Ja, dit lyk 100%. As hy. Marushka, baie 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 dankie dat jy vanaand hier by ons is. Jessie, dis lekker om jou hier te hê, Bokkie. Ek sien jou altyd in die community en ek sien jou post en dit is so lekker om te hoor elke keer as jy so dis net 'n lekker gewone mamma wat jou lewe verander het, en baie baie dankie dat jy vanaand bietjie jou storie met ons kom share. So ek gaan vir jou myself mute en vertel asseblief vanaand vir ons, wat het jou besluit om te laat begin met hierdie besigheid? Hoekom doen jy dit? Ek weet jy werk nog 'n 9 to 5 en jy het twee pragtige kinders en 'n man. So verdeel asseblief jou storie met ons, hoor. Alright, baie dankie vir die uitnodiging. Dit het nogal as 'n verrassing gekom. So ek is 'n bietjie nervous, glo dit of nie. Ons al is nervous. Nou never mind. Vir die mense wat daar buite is en dink, "Jesus, ek kan nie dit doen nie. Ek is so skaam, ek is 'n introvert." Luister julle, as ek dit kan doen, kan julle ook, want ek is die introvert, my man is die ekstrovert en hy moet altyd gesprekke oorneem en ek kruip agter hom weg. So daai wat daarna gedeel het van dit help jou groei en dit bou selfvertroue. Dit is amazing wat hierdie program vir jou doen. Dit nie net finansiëel nie, maar die groei wat jy kry in jou lewe en jy as mens. Maar in elk geval, laat ons nou nie te veel daarin gaan nie. So my naam is Marushka. En ek het, soos julle gehoor het, ek is 'n 9 tot 5, 8 tot 5 werkende mamma. My seentjie is 3 jaar oud, my dogtertjie is 7 maande oud en 7, wel, eintlik 2 jaar terug het ek besluit tot hier toe en nie verder nie. Ek kan nie, want ek moes my seentjie gaan aflaai by die dagmoeder en dit het my hart gebreek. En ek was moeg om van salaris tot salaris te leef. Ek weet ons almal is soos, "Ag, okay, salaris is in, 2 weke later ons salaris is klaar, nou wat nou?" Dan gaan jy maar net aan, maar jy kom op 'n punt waar jy net moeg is. En net soos Alana, ek het nou nie bestuur iewers heen nie, maar ek het op die bank gelê en doom scroll op TikTok, soos wat ons doen. En ek was net van, ek is moeg vir side hustles, want jy werk jou agtersteewe af vir 'n paar rand en dit bring jou nie deur nie. Dit bring nie vir jou daai transformasie wat jy nodig het nie. En dit vat tyd weg van jou familie af, tyd wat jy nie het nie. In elk geval, en Ek het net gescroll en ek het gesien, ek het op hierdie een video afgekom waar ek gesien het hierdie Suid-Afrikaner sê en sy het, ek dink, jissie, iets soos $3,500 in 3 weke gemaak. Ek was van, ag, dis bog. Dit kan nie waar wees nie, want soos ons almal weet, as dit te goed is om waar te wees, wat is dit dan? En ek het uitgereik en my man was soos, "Marushka, waarmee is jy besig?" Toe sê ek, "Man, ek wil net hoor," jy weet. En so het dit gekom en ek dink dit was 'n week toe het ek my besluit gemaak en ek het actually die geld gaan leen om my program te kon koop. Ek kon nie by die bank leen nie, kon nie my kredietkaart gebruik nie. My credit score was toe, ek kon niks doen nie. So ek het maar geld geleen en ek het begin. En daar waar Alana, jy het gesê binne 5 maande het jy dit voltyds kon doen. Snaaks genoeg, binne 5 maande kon ek my skuld afbetaal. So ek is vandag skuldvry as gevolg van die besigheid en binne daai 5 maande het my seentjie ook verjaar, sy eerste verjaarsdag gehad. En by some miracle, nee, my harde werk en die Here se voorsiening en genade, het ek sy partytjie kontant betaal en my man hoef nie 'n sent uit te gehaal het nie, want hy het altyd al die finansies op hom gehad. So met skuld afbetaal en eerste partytjie reël, dit was amazing en ek het aangegaan en aangegaan. En ja, vandag is ek staan verstom oor wat die besigheid gedoen het. En toe ek en Alana gesels het, was gister, toe sê ek vir haar, ek is glad nie dieselfde mens wie ek was 2 jaar terug nie. Ek het angsaanvalle gehad amper daagliks. Ek het stres migraines gehad wat ek van die werk moes afvat, want ek kon nie werk toe gaan nie. Glad nie. Ek het nou die dag vir my ma gesê, "Ma, ek kry nie meer angsaanvalle nie. Soos, het jy dit al agtergekom?" Toe sê sy ja, maar sy wou dit nou nie noem nie. Toe sê ek soos, ja, ek kan nie onthou wanneer laas ek daai angsgevoel oor my gehad het nie. En selfs met die petrolprys en die krag en alles wat net opgaan, jou salaris bly hier en alles gaan op. En net so by the way, julle, dis nou bietjie net heeltemal sidetrack. Ek loop nou die dag, was Dinsdag toe ek op kantoor was. Ag, dis gister. Dis gister. Dit gister in my elk geval. En ek sien my heerlikheid, hier een van die partners het vir hulle 'n splinter nuwe Mustang gekoop. Dis ek van, en hier sit ons werkende mammas wat so graag net ietsie vir ons kinders wil doen en hier koop hulle vir hulle Mustangs. Dis soos, ons kan ook daar wees. Jy hoef nie agter 'n tafel te sit en aan hulle drome te werk nie. As jy 'n Mustang wil hê of jy wil net ewen vir jou 'n karretjie koop of vir jou kind wat 18 word of wat ook al jou droom is, kan deur hierdie besigheid gebeur as jy die tyd en effort insit. Ek kan nie vir julle sê nie, woorde ontgaan my letterlik van dankbaarheid en wat die besigheid vir 'n mens kan doen. En dit is waar, al daai wins wat julle sien, dit is mense, ek meen pensionarisse wat 'n plan gemaak het omdat hulle moeg was en om hulle hele lewe lank te sukkel. En nou kom jy op 'n punt van jy het hierdie leefstyl, jy kom op pensioen, nou wat nou? Nou moet jy jou hele leefstyl laat sak. Vir wat? En dis nie nodig nie. Ek is eintlik so trots op ons ou mensies wat ons in die community het. So ja, soos Alana sê, die besigheid het my bemagtig om beheer te neem van my lewe, my finansies, hoe ek optree, wat ek dink, hoe ek dink. Daai van ons is so gedoktrineer, jy moet gaan werk, jy moet gaan studeer. Ek weet nie of ek dit moet noem nie, maar ek het vir Lana gesê ek het 'n graad in finansies. Ek is veronderstel om een of ander, ek weet nie, ook 'n Mustang te ry met wat die company my betaal. Maar ek doen nie, want daar is nie geleenthede meer vir ons nie. Daar is net nie meer nie. En hierdie besigheid is besig om dit vir my te bring. Nou kan ek werk. Ek is besig om te werk aan my besigheid om hom so te bou dat ek ook 'n tuisbly mamma is een van die dae. Dit is soos hier voor die deur. En as ek dit kan doen, kan jy dit doen. Jou ouderdom maak nie saak nie, kwalifikasie maak nie saak nie, agtergrond maak nie saak nie, want jou verlede is nie wie jy is nie. En jy kan altyd, maar altyd kies om 'n beter lewe vir jouself en jou kinders te skep. Ag, jy wil my sommer in trane hê. Sal ek sommer in trane uitbars hier so, Mariska, want dit is so waar. Jy sê dis so waar. Mariska, weet jy wat, toe jy sê van die angsaanvalle en toe jy sê van, weet jy, dis was maar ek ook. Ek het daagliks wakker geword, dan raak ek dadelik angstig. Dan wens ek ek kan net weer my oë toemaak en net weer gaan slaap. En dan gaan laai ek my dogtertjie af by die skool, dan sit dit raak nou winter, dan sit pik donker, dan moet ek haar aflaai daar by 'n hek, vir die hek nog toe is, want ek moet by die werk kom, want ek sit vir 2 ure in die traffic. Dit was insane geweest. 'n Mens is soos regtig soos 'n hamsterwiel op 'n wiel en dit hou net nie op nie. Vir wat? Vir so klein bietjie geld. Maar om jou rent te betaal, maar jy is nooit by die huis nie. Wat dit maak dit laat dit sin vir my. Dit maak nie vir my sin nie. Ja, Ja, ek Mariska. meen, ja, en ek wil ook hierdie getuienis deel, as ek mag. My seentjie hy was so net oor die 1 jaar oud en toe moes hy gaan vir twee operasies op sy armpies. En die mediese, obviously, ons almal weet, jy het medies, maar hulle betaal ook maar net wat hulle wil. Die rekeninge was oor die R60 000 gewees wat ek out of pocket moes betaal. En ek kon dit doen deur die besigheid en ek was nie eers 'n jaar in die besigheid nie. Met dit het die Here hom ook aangeraak met wat hulle gesê het gaan skeefloop en die en daai, glad nie. Die dokters wil hom nie eers meer sien nie. Hulle sê dis nie nodig vir follow-ups nie. Die Here het hom even heeltemal genees. So hierdie besigheid doen nie net, ek meen, ek sê vir my ma-hulle en vir my man dat die besigheid het my nader aan die Here ook gebring. Nie oor wat hy finansiëel vir my doen nie, want dit is maar net 'n, jy weet, maar die groei en hoe jy dink en die hele konsep van alles. Ek is so dankbaar vir die Legacy Builder en vir die Here en vir die community en net almal en alles wat saam met hierdie ding gaan. Saam met dit kom. Ek stem saam met jou, Mariska, en die community was vir my ook die dis my een ek sê vandag nog steeds, ek sou nie hier gewees het vandag as dit nie vir die community was nie. Want net om te weet, jy staan nie op jou eie nie. Daar's altyd iemand om jou te help. Jy kan altyd gaan vra. En die beste van alles is, ek bedoel, ek is 51 jaar oud toe ek dit begin het mee. Ek het gedag ek is te oud. En soos jy sê, ons het mense, ek dink Renée is hierso. Sy's in 74 jaar oud. Ons het mense in hulle 80s. Blykbaar het ek gehoor daar's iemand in hulle 90s wat begin het. En dit is wat so great is van hierdie besigheid. Want die hele wêreld het digitaal geword. Hoekom nie ons nie, né? Nee? En net daai en ek groei, meen daai groei wat 'n mens kry. Sjoe. Ja, en ek meen, ons sien almal moet hierdie soos hierdie influencers, dis hulle met die groot following, hulle het die baie geld en al daai. Nee, jy hoef nie 'n groot following te hê nie. Jy hoef nie 'n influencer te wees nie. Jy moet letterlik jouself wees, want dit is wat mense soek. Daai genuine koneksie met mense. Wees jouself. Jy jouself is genoeg. You don't need to be more. Jy hoef nie iemand anders te probeer wees nie. En ek het hier neergeskryf, alles wat jy nodig het om 'n sukses te wees, is in jou. Jy moet net in jouself glo en as jy nie op die oomblik in jouself glo nie, sal ons jou help om daar uit te kom en ons sal in jou glo totdat jy dit self kan regkry. Exactly. En ons glo in almal, want ons weet almal kan dit doen. En dis wat so amazing is. Daar is nie 'n persoon wat dit nie kan doen nie. Weet, ek het nou nou 'n post gesien van iemand wat gesê het, o, daar's iemand wat gesê het, ag kyk hierdie een en sy het grappe gemaak oor iemand. En ons is nou op so 'n stadium wat that's not what it's about. Weet, almal dink al hierdie influencers maak baie geld. Hulle sit letterlik actually sonder geld. Want hulle het nie hulle eie besigheid, hulle weet nie hoe om digitale bemarking te doen nie. So ja, my hond is deel van my. Almal ken my van my hond. Ek gaan stap en doen my video's met my hond. En dit is die great ding. Jy hoef nie fancy te wees nie. Jy moet net jouself wees. En dis wat dit so lekker maak. Want dan ontdek jy jouself even meer, né? Hoe amazing is dit? Ja. En Ai, dan kom jy Mariska. agter hierdie drome wat ek gehad het, wat hulle gesê het ek het, is nie my drome nie. Jou drome is soveel groter en geen droom is te groot om te bereik nie. Absoluut. Amen. Ek love dit. Ek love dit. Marushka, jy het vir ons soveel inspirasie gegee vanaand. Verskriklik baie dankie dat jy jou tyd gevat het en met ons kom gesels het. Baie, baie, baie dankie. Baie dankie vir jou tyd, Alana, en almal wat baie op. Ja, baie dankie julle. Maar baie, baie dankie. Ek hoop jy bly nog 'n bietjie aan, hoor? Ek sal definitief. Awesome. Dankie, Marushka. Okay, kom ons gaan gou-gou terug na daai toe. Nou ja, toe, julle kan my skerm sien, né? Nee? Dink so, ja. Yes. Thank you, Eliken. Okay, so ag, daar is ek nou alweer die verkeerde kant toe. Julle, dit is hoe tech savvy hierdie girl is, hoor. Okay, so hoekom is hierdie anders? Jy hou al 100% profijt en jy kry verkoopswaarde. Nou, ons noem dit master resale rights. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. Okay? Jy maak 100% profijt. Dit beteken die geld gaan reguit in jou rekening in. Jy deel nie die geld met iemand nie. Jy jaag nie kliënte nie. Jy hoef nie jou vriende en familie te vra nie. Ek onthou ek het sommer al my vriende en familie geblok. O hel, want ek wou nie gehad het hulle moes sê, "O, daar gaan Alana weer en probeer weer iets nuuts nie." Maar weet jy wat, 'n paar maande later het ek besef, ek gee nie eens meer om nie. Hulle betaal nie my rent vir my nie en ek love wat ek doen. Okay? En jy het geen tegniese vaardigheid nodig nie. Dis hoekom ons mense, ek's 'n Gen Xer. Ek is nie tech savvy nie. Jy kan self sien ek spring rond soos 'n mal ding hier vanaand op die webinar. Ek is nie tech savvy nie, okay? En jy maak met een transaksie enigiets tussen $100 en $1400 in Suid-Afrikaanse rand. Wat kry jy? Jy kry 'n stap vir stap blueprint wat jou help begin jou besigheid groei en 'n outomatiese stelsel met 'n 100% profijt, 'n aanlyn besigheid wat jy in beheer is met. En al wat jy doen, is jy sit jou 2 ure in elke dag. En dit is flexible en ek het amper vergeet om vir Marushka. Marushka, kan ek gou-gou vir jou ietsie vra, liefie? Jy kan sommer so chat met ons. Yes. Sê bietjie vir my, jy doen nou jou 9 to 5. Wanneer kry jy jou werk gedoen met die Legacy Builder? Ons sal dit graag wil weet. Ek wil baie graag hoor hoe doen jy dit? Okay, so ek weet, kyk, dit is nou eintlik baie funny, maar ek weet nie of jy al gehoor het van Jessie Lee Waugh nie. Waugh, ja. Sy is ongelukkig so 2, 3 jaar terug is sy oorlede, maar sy was 'n massive, massive influencer gewees. Ek het haar, die naam ken ek, ja. Ja, sy was baie groot inspirasie en sy het altyd gesê, "Make money on company time while you poop." So dis nou nie wanneer ek dit doen nie, asseblief. Maar ek doen dit gewoonlik as ek in die oggend, want ons staan vroegerig op, want ons seentjie is mos 'n bol energie. So wanneer my man ry om hulle te gaan aflaai, dan sal ek gou-gou my training kyk vir die dag. Daai 90 dae, doen dit en dan sal ek gou-gou, terwyl ek 'n reg maak of so, 'n video of twee maak, want hoe meer jy dit doen, hoe vinniger kan jy dit doen. En dan sal ek, soos as dit nou teetyd is of ek gaan vat net 'n stappie om die blok by die kantoor of so, dan doen ek dit ook. En meeste van die tyd, wanneer ek my video calls met my kliënte doen en daai goed, doen ek in die aande na werk. En dan ek is gelukkig om 2 dae van die huis af te werk, dan in daai tyd gebruik ek ook, dan is ek bietjie meer flexible. Dan kan ek ook met mense gesels, my video's maak of na training luister of so. Ag, wonderlik. Dankie dat jy gedeel het met ons. Ja, want ek weet, ek dink baie mense wonder nou, waar gaan jy nou jou 2 ure dag kry? Maar dis lekker, dis opgebreek. 15 minute hier, 20 minute daar. Ja, ekskuus, Alana. En dan ook die ding wat help, as jy weet dis nou maandeinde of jy weet jy gaan besig wees, daai schedule van content, jy maak oor die naweek batch content en jy skeduleer dit dat dit self hardloop deur die week, dan kan jy nog steeds volle aandag aan alles gee wat jy moet en jy weet jou content gaan uit en dit werk nog steeds vir jou. En al hierdie goed word vir jou geleer om te doen. Yes. So ja, dit klink of dit nou verskriklik bietjie erg is, like wat die hel is dit en dit en dit, maar al hierdie goed leer jy in die program. Dankie, Bokkie, ek wou net gehoor het by jou. Ek het ook in die oggende voor ek werk toe gegaan het, het ek my 30 minute gevat en my advertensies gedoen. En daai tyd het ek gerook. Weet jy, hierdie besigheid het my letterlik opgehou laat help om op te hou rook. Ek het 35 jaar gerook. En daai Desember, ek het in November begin, Desember het ek opgehou rook. Want ek het geweet, wel, as ek wil hê my kinders moenie na my kyk as ek retired is nie, moet ek seker maak ek is nog hier in elk geval. So ja, dit is wat die mindset training vir my gedoen het. So terwyl ek my smoke breaks gehad het in die begin, het ek sommer so lekker deur my smoke breaks ook bietjie gewerk ingesit. So ja, jy doen dit wanneer jy kan en dit is wat ek gelove het van dit is nog steeds wat ek love van hierdie besigheid, okay? So wat jy kry, is jy kry jou eie digitale winkel, okay? Wat 24/7 werk vir jou. Nou dink 'n bietjie aan Shein, dink 'n bietjie aan Temu. Hulle is 'n digitale winkel, right? Dit is soos maar die lekkerste ding van dit is jy gebruik die internet en die internet gaan slaap nooit nie. Dis nie winkels wat toemaak hier 5 uur, 7 uur se kant in die aand nie. Okay, jy het jou eie digitale winkel. Jy konnekteer jou PayPal en bankrekening aan jou digitale winkel en wanneer die kliënt by jou koop, gaan 'n 100% profijt in jou rekening in. Jy kan letterlik geld maak terwyl jy slaap. Ek het dit nie geglo nie tot dit eendag met my gebeur het. Ek het wakker geword op 'n Saterdagoggend, 4 uur in die oggend, met $900 in my rekening. Ek kan dit nog steeds nie glo nie. Dit is letterlik insane. Okay? So kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie? Okay? Hier het jy jou eie besigheid en jy maak 'n 100% profijt en jy het master resale rights op hom. Kom ons bespreek gou master resale rights. Enige produk wat jy koop, as jy nou by die Pick n Pay instap vanaand en jy wil 'n bottel tomatiesous, All Gold tomatiesous gaan koop. Maak Spar dit? Nee. All Gold maak dit. Maar Spar het verkoopswaarde op al daai produkte in die winkel. En dit is wat jy gaan kry. Jy gaan jou program kry en jy kan hom oor en oor herverkoop en elke keer as jy dit doen, maak jy 'n 100% profijt. Dit is wat master resale rights beteken. Okay? Wat is 'n piramideskema? 'n Piramideskema is wanneer 'n besigheid vir jou enigiets tussen 10 en 30% kommissie betaal, maar jy gaan mense onder jou moet kry. En daai mense moet mense onder hulle kry. En wie maak die meeste geld? Ooh, dit klink vir my so half al vir my bietjie na die koöperatiewe wêreld. Wie kry die meeste geld? Die ou met die Mustang. Hy kry die geld daarbo, né? Nee. Dit is wat 'n piramideskema is. Ongelukkig is dit nou maar so hoe dit is, right? Maar hierso maak jy 100% profijt. Okay, nou hoe begin jy? Jy koop een van die vyf programme en jy besluit wat se een vir jou gaan pas. Daar's die 100, 300, $600, 900 en die $1400. En die hoogste een wat jy vat, almal onder hom kry jy gratis, okay? Wat is dit? Jy kry master resale rights, wat beteken jy verkoop die produkte van jou keuse wat op jou website is. Jy kry jou eie website ook wat 90% gedoen is vir jou in jou digitale winkel en jy kan hom oor en oor en oor verkoop. En wat so lekker is van hierdie programme, is hulle raak net beter, want daar's net meer en meer opleiding elke liewe week wat daarop gesit word. So jy gaan letterlik, as jy regtig nou 24/7 gaan training doen, gaan jy nooit eintlik deur al die training kan kom nie. En you earn while you learn. Okay? Jy hou 100% van die wins vir die prys van een. Right. Ons het al 28 mense van Suid-Afrika wat al reeds oor R1 miljoen gemaak het met die Legacy Builder program. Okay? Nou aan. Waar gaan ek alweer? Daar's hy. So, jy het 'n outomatiese besigheid. Jy bou jou besigheid werk terwyl jy slaap ook, okay? So jy het jou eie aanlyn besigheid, jy werk 2 ure 'n dag met 'n outomatiese stelsel wat 24/7 werk vir jou. Jy het 'n klaargemaakte besigheid. En dis wat ek wou. Dis 'n done for you besigheid wat jy kry. En jy het geen ondervinding nodig nie. Maar dit is wat ek wou gehad het, right? Dis 'n klaargemaakte besigheid. Jou kliënte wat by jou koop, is kliënte wat vaardighede wil leer of hulle wil miskien hulle ander besighede bemark. Hulle kan leer uit hierdie program. hoe om digitale bemarking te doen om hulle bestaande besigheid te bemark, of hulle nou produkte het of nie. Jy kan dit ook, dis 'n soort kliënte wat by jou ook aankoop, okay? En daar's kliënte wat 'n nuwe besigheid wil skep. Jy kan jou eie digitale produkte besluit. Daar's geen cap op hierdie besigheid nie. Jy kan soveel inkomste strome vir jouself bou as wat jy wil. En dan kry jy nog herverkoopwaarde op hom. Daar's kliënte wat net hom wil herverkoop oor en oor. Dis wat ek in die begin wou gedoen het. Ek het net herverkoop. Ek het met twee inkomste strome begin. Ek staan nou op 24. OK? So, wat sal dit beteken vir jou as jy jou 9 tot 10 ure werksdag vir 2 ure vir 'n dag in 'n dag kan verruil? Ons het al baie mense in ons communities wat hulle noem dit "I fired my boss". Wat letterlik, soos Marushka ook sê, dis haar plan en dit is wat my plan ook was en ek kon dit doen. So en wat as jy dit kan ruil vir 4 maal jou salaris wat jy maak? Want dit is wat jy kan doen. Want hoekom? Want ons het mos 'n dollar price tag op ons besigheid. Vir jou net 'n voorbeeld gee hierso. Ons $900 beteken as jy hom, ek het nou, hierdie was nou net so oor sê oor die R17 per dollar. As jy 4 $900 produkte, programme verkoop 'n maand. Dit is R15.500 per dag. Dit gee vir jou R62.000 per maand. Met die $1400 program is dit R23.000 'n dag met een transaksie. Dit beteken jy maak met vier kliënte maak jy R92.000 per maand. Dis absoluut insane, right? En jy hou nie net 100% profijt nie. Jy kry interaktiewe program, wat beteken daar is mense, miljonêers wat vir jou help. Ons het aanlyn klasse wat vir jou presies wys wat jy moet doen, okay? Om 'n suksesvolle besigheid te bou sodat jy nalatenskap kan bou vir jou familie. Okay? En al wat jy moet doen elke dag is jy volg vyf eenvoudige stappe elke liewe dag, okay? Jy kyk jou 10 minute video. Right? Jy skep bemarkingsmateriaal, want dit is wat vir jou geleer word om te doen. Jy antwoord jou e-posse en WhatsApps wat jy kry. Jy plaas bemarkingsadvertensies en antwoord comments. Dis al wat jy hoef te doen. En jy kan 'n live doen. Nou almal doen nie lives nie. Ons 24ste miljonair het nog nie een keer 'n live gedoen nie. Ek dink sy het binne 13 maande het sy haar eerste miljoen rand gemaak. Sy het nog nooit 'n live gedoen nie. Of jy vat jou advertensies, soos ek gesê het wat ek in die oggende gedoen het, en jy het gecopy, paste en post. Dis die vyf stappe wat jy elke dag moet volg in jou tyd. So, jy gaan ook attraction marketing leer. Onthou, vroeër het ons gesê, jy hoef nie kliënte te gaan soek nie. Kliënte kom letterlik na jou toe. Want die aanlyn wêreld is jou venster tot biljoene mense. Daar's 5.5 biljoen mense op sosiale media elke liewe dag. Hierdie is 'n internasionale besigheid. Ons het mense reg oor die wêreld wat by ons koop. Okay? So jy leer attraction marketing. Kliënte kom na jou toe. Jy kontak nie mense nie. Jy pla nie jou familie en vriende nie en jy kontak niemand eerste nie. En dit is perfek vir introvert mense. Marushka, ek sou nooit kon gesê dat jy 'n introvert is nie. Maar ja, dis perfek vir introvert mense, okay? En al wat jy moet doen, is jy letterlik gebruik apps wat jy nou op jou foon het. Ek dink meeste van ons het Facebook en TikTok en Instagram en YouTube en Pinterest. Die wêreld het digitaal geword. Almal is op hulle fone elke dag en op sosiale media. Jy gaan net leer hoe om hierdie apps te gebruik en vir jouself 'n inkomste te begin genereer. Okay? Jy kan advertensies op Facebook gaan sit. Jy betaal niks nie. Jy betaal niks vir hierdie advertensies wat jy doen nie. Ons noem dit organic content, okay? Soos Mariska ook gesê het, jy is net jouself. Jy hoef nie fancy te wees nie. En net bietjie vir jou net bietjie informasie te gee. Daar's oor 'n miljoen Suid-Afrikaners wêreldwyd. Ek het al Suid-Afrikaners van Botswana gekry wat my koop het, van Engeland, van die USA. Okay, so maar dis nie net Suid-Afrikaners obviously nie, maar net om vir jou idee te gee. Daar's miljoene Suid-Afrikaners wêreld versprei. En almal word nou wakker om te sien hierdie is regtig 'n goeie besigheid, okay? En daar, soos ons sê, dit is 'n introvert se lewe hierdie. Dis faceless marketing. Jy hoef nie jou gesig te gaan wys op sosiale media nie. Daar's so 'n lekker storie, daar's 'n vrou in ons community. In 2024, haar kar was ook van Suid-Afrika. Haar kar was amper gerepossess. Sy het 'n ad op Facebook gaan sit en sy het die volgende dag wakker geword met 400 mense wat geïnteresseerd was in haar besigheid. En binne 3 dae, al wat sy gedoen het, sy het hulle nie gekontak na die tyd nie. Sy het net haar link vir hulle gegee. Dis die outomatiese stelsel wat jy gaan hê. En binne 3 dae het sy R84 000 gegenereer. Dis vir my die lekkerste storie, want sy was agter met haar karpaaiemente. Sy het amper haar kar verloor. Hulle het haar amper gerepossess. En sy kon R83 000 neersit op haar installments wat agter was. En dit was 'n faceless post geweest, okay? So wat jy kry is wat is in jou done for you besigheid? Jy kry die e-learning program, die blueprint van die besigheidsplan wat jy kry. Afhangende van wat se een jy kies, jy kry 'n e-learning program, okay? Jy kry jou eie webtuiste, 90% klaargemaak vir jou, wat beteken jy hoef nie tech savvy te wees nie. Jy kry jou eie outomatiese stelsel wat in die agtergrond gaan werk vir jou en jy het jou produkte in jou digitale winkel, of die 100, die 300, 600, 900 of die $1400. En dan kry jy 'n leeftyd van community ondersteuning met interaktiewe opleiding van miljonêers. Die Mariska het vroeër gepraat van die 90 days wat lekker is. Ons het elke 90 dae het ons iets wat ons noem 'n 90 days. So elke liewe dag, jy staan nie op in die oggend en wonder wat jy moet doen met jou besigheid nie. Soos sy sê, in die oggend gaan kyk sy gou haar video's en haar training en daar is 'n die skepper van die Legacy Builder program vertel vir ons presies wat ons moet doen vir die dag en dis lekker kort video's. Daar is nie ek het nog daar ek dink een keer wat ek kan onthou van hierdie amper 3 jaar dat ek 'n video gesien het wat langer as 10 minute was. Meeste van hulle is omtrent so 5, 6 minute lank. So dit gaan nie baie tyd vat van jou nie en dan apply jy net wat presies vir jou gesê word wat om te doen. Okay? So al die program wat jy kies, alles onder hom kry jy gratis. Okay. So jy betaal nie vir almal nie. Vir die een wat jy kies, gaan jy betaal. Ekskuus julle, ek hou net aan. Daar's hy. So jy maak 100% profijt. So kom ons gaan deur al die programme. Daar's 5 wat jy van kan kies. Jy besluit wat se een jou pas en dit is wat ek love van hierdie besigheid. Dit is vir enige iemand se budget en droom. Okay? Die eerste een is die Launchpad. Hy is die $100. Hy gaan vir jou een inkomste stroom gee. In hom is daar 72 e-learning lesse en hy gaan vir jou help hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin. En hierdie is maar net as jy $400 sales het 'n maand, is dit $400 profijt wat vir jou R7000 'n maand gee. Okay? Die Passive Daily Pay is die volgende een, dis die $300. Met hom het jy twee inkomste strome wat, onthou, die een onder hom kry jy gratis, so jy kry die $100 by hom. Met daai een is daar 108 e-learning lessons en jy leer hoe om daily pay, jy kry 'n daily pay blueprint plan om daagliks geld te maak. So as jy $4 300 is dit $1200 profijt wat vir jou 'n ekstra R20 000 'n maand gaan gee. Met die Digital Master, die volgende program, is ons $600 en hy gee vir jou drie inkomste strome. Wat jy kry, die 100, 300 en die 600. Daar's 'n 129 e-learning lesse in hom. Jy kry al die tools om jou aanlyn besigheid suksesvol te maak. Jy leer om jou eie produkte te bou en jou eie brand, jou eie naam te bou, okay? En ekstra inkomste strome. As jy $4 600 programme het vir die verkope het vir die maand, is dit 2400 profijt wat 'n ekstra R40 000 in jou sak gaan wees vir die maand, want jy maak 100% profijt. En dan hierdie was een van ons, dit is eintlik nog ons steeds ons baie populêre program, dis die $900. Hy gee vir jou vier inkomste strome met 228 e-learning lesse, ook jou tools vir 'n aanlyn sukses. Jy leer ook om jou eie produkte en jou eie brand te bou en ekstra inkomste strome, en met hom het jy vier inkomste strome. So as jy vier $900 sales het, is dit 3600 profijt vir die maand, dis R60 000. As ek nou dink aan Karina, waar sy drie $900 sales in een dag gehad het. Dis absoluut insane. En dan is daar die bundle pack, die Legacy Builder program. Nou met hom het jy nie vyf inkomste strome nie, jy kry 10 inkomste strome met hom. Want daar's 332 e-learning lesse. Jy kry ook jou tools vir 'n online sukses. Jy bou jou eie produk in jou brand en jy skep ekstra inkomste strome, maar met hierdie een is daar AI. So daar's AI inhoudskepping. Dit help jou om 'n plasing is om plasings te skep, onderskrifte aan jou video's te binne sekondes te gee. Ons het die Spanish version ook van hom, want daar's in die USA alleen is daar oor die 40 miljoen Spanish speaking mense en daar was 'n baie groot mark daarvoor gewees. Baie Spaanse mense wat so iets gesoek het. So hulle het nou die AI so daar ingesit vir mense soos ons in Suid-Afrika ook en dit verander jou video's en inhoud onmiddellik na Spaans om jou bereik te verdubbel. Nou nie vir Suid-Afrikaners nie, maar dit help, jy het AI ook om vir jou te help om jou eie AI twin te maak. So dit is ook baie lekker vir as jy faces wil gaan. Want dit help vir jou om jou post te skeduleer en outomatiese plasings te doen. Ek is ook nou besig met daai training. Dis ongelooflik hoe jy AI kan gebruik om vinniger te werk ook. So met die $1400, as jy 4 van hulle het 'n maand, is dit 5600 profijt wat vir jou R95 200 gee per maand. Wat sal dit vir jou beteken in jou lewe? Om net daai ekstra, imagine net die lekker vakansies waarop 'n mens kan gaan. O hel, dit is so lekker. So wat jy het ook, is jy kan opgradeer, okay? Jy kan besluit. Jy besluit watse program gaan vir jou pas, maar daar is 'n opsie om te opgradeer. Okay? So dis lekker, daai opsie is daar. Daar's geen maandelikse fooie nie. O, en ek het dit gelove, want ek wou nie meer surprises gehad het nie. Ek het genoeg surprises gehad, veral met ander goed wat ek probeer het. Daar was altyd, o nee, jy moet nog 'n bietjie betaal. Jy moet 'n bietjie meer hier betaal ook. En o, daar is my geld op sommer gesteel. Okay? Jy het tussen 1 en 10 inkomste strome, afhangende van watse program jy kies. En jy gebruik die program gratis op 'n maandelikse basis of 'n daaglikse basis. Daar's geen maandelikse fooie nie. Okay? Dis net 'n eenmalige opstelkoste. Jy koop jou program. Jy kies tussen die 100, 300, 600, 900 en 1400 en jy registreer een keer met 'n $39 fooi en jy kry jou eie domein en jou eie professionele e-pos. Nou, dis tussen $15 en $38, maar ek het nog nooit een gesien in Suid-Afrika wat meer as R500 was nie. Nou, daai is die enigste een wat jy een keer 'n jaar moet hernie. So dis risikovry. Want jy het jou programkoste, jy het jou registrasiefooi en jou domein. En jou eerste verkope wat jy doen, maak jy 100% profijt. So daar het jy klaar dadelik jou geld teruggemaak. Nou is jy in profit mode. Ek onthou my derde week het ons by die Spur uitgestap en ek het so op my foon gekyk en ek het daai geld van my teruggemaak. Dit was 'n ongelooflikste gevoel. Ek was so bly, want ek het gedink as hierdie 'n scam is, kan ek net my geld terugmaak. Jesus, ek was so bly geweest. So jy programkoste betaal, jou registrasie en jou domein. Net om vir julle net 'n idee te gee. Mense wat R1 miljoen al gemaak het in die besigheid, beteken hulle die $900 66 keer verkoop, okay? So jy gebruik die program gratis. Nou hierdie is nie 'n vinnige geldmaakskema nie. Okay? Jy besit 'n besigheid om 'n nalatenskap te los vir jou geliefdes. En dis wat ek vir gehad het. Ek wou nie net 'n fly by night besigheid gehad het nie. Ek wou iets gehad het wat ek weet dat ek vir my kinders ook iets kan los. En ek wil net gou met julle deel ook. My dogter maak at least R500. Sy is 17 jaar oud. Sy maak at least R500 'n week ekstra. Sy spaar nou en sy gebruik die program. So sy het skills geleer in die program om 'n ekstra geld te maak. Dit is vir my so lekker, sy maak nou haar eie geld. Okay, daar's hy. Hierdie is net gou, ek wil net gou vir julle wys die laaste een, Amanda Nel, sy sê my eerste week 3 dae 3 sales. Sy sê dankie, dankie my Vader, sonder U is ek niks. Met U loop ek 'n bende storm. Ek love it hoe sy dit hier sê. What a mighty God we serve. Ek was so verskriklik bang, maar in my gees het ek gevoel ek moet aansluit en aan die werk spring. Saterdag het ek die programme gelaai en Maandag tot vandag Woensdag het ek elke dag 'n sale gedoen. Baie dankie aan almal wat hierdie vir ons moontlik maak. Elke post, video en lesing maak 'n verskil aan 'n onseker gemoed. Wat 'n ons awesome span. En dit is wat hierdie besigheid vir jou doen. Minder skuld. Jy gaan meer tyd hê saam met jou familie. Jy kan daai vakansies gaan doen wat jy so well deserve, right? Ons almal deserve vakansies. En jy het vrede en harmonie in plaas van stres. Dis wat ons almal wil hê en dit is wat die Legacy Builder vir jou kan gee. Okay? Wat het jy nodig om 'n nalatenskap te bou vir jou en jou familie? Jy het 'n besigheid nodig sonder uitgawes en wat risikovry is. So jy besluit met watse een van die vyf programme jy begin en ek sê nou, nou is regtig die tyd om seker te maak dat 2026 jou beste jaar is. Want ek weet ek wil nie die vorige jaar gedoen het wat ek nog steeds gedoen het nie. Ek wou my jaar verander het. Ons is al nou al in Maart. So jy kan begin. Jy moet net besluit of jy daai verandering in jou lewe wil maak. Wat is jou grootste why? Ons noem dit, wat is jou why? My grootste why was ek wil nie meer 'n 9 to 5 werk nie. Ek wil nie meer 'n angstige ma wees nie. Ek wil nie meer 'n ma wees wat heeltyd nee sê nie en moeg is en nie eers tyd wil spandeer saam met my kinders nie, want ek was net moeg geweest. So jy moet besluit wat is jou grootste why? Hoekom wil jy 'n verskil in jou lewe maak? So maak 2026 jou beste jaar. Hierdie besigheid werk. Dit is regtig, dit werk. Okay? So as jy enige vragies het, asseblief laat weet vir ons. Dat ek gou-gou oopmaak hier om te kyk of daar dalk enige vrae is. Baie baie dankie vir almal wat vanaand hier by ons kom kuier het. En ja, kom ons kyk 'n bietjie. Kan julle enige vrae gesien? Lyken, is daar enige iemand wat vrae het? Kom ons kyk gou. Sien nie enige vrae nie. Nee, okay. Nou maar toe julle, baie baie dankie weer dat julle vanaand gejoin het. Gaan asseblief terug na die bemarker wat jou hiernatoe genooi het. As jy enige verdere vrae het en jy wil nie dalk hier vra nie, gaan terug na die mens wat jou hiernatoe genooi het en gaan vra vir hulle as jy reg is om te begin en ons hoop ons sien julle sommer vinnig in die community. Julle moet 'n wonderlike aand hê en soos ek altyd sê, our Most High keep you, shine His face upon you and be gracious to you. Lekker aand almal. Bye bye.